ますはい、おはようございます。私の名前はエルマです。こちらは私の妻です。はい、皆さんおはようございます。私はナディーンです。私たちは2年間日本に住んでました。So, goeiemôre aan die elkeen. Ons het nou regtig Japanees gepraat. Ons sou julle nie eens gekom weet het nie. Maar ons het gesê goeiemôre, ander het gesê hy is Elmar en dat ek sy vrou is en ek het gesê dat ons al 2 jaar, eintlik 2,5 jaar in Japan woon. So ons wil net sê baie dankie vir hierdie geleentheid wat ons 'n bietjie weer met julle kan kom gesels en kom terugvoering gee van wat die Here, absoluut die Here in hierdie 2,5 jaar in ons lewe gedoen het en deur ons lewe gedoen het en ook daar in Japan gedoen het. So dis vir ons wonderlik om hier te kan wees. En ons wil sommer begin vir julle 'n liedjie te sing in Japanees en Engels en Afrikaans en dis 'n ou haleluja liedjie dink ek. Dalk ken julle dit, maar ons wil sommer graag vir julle dit sing. Ek wil net sê ek het in Japan eers leer gitaar speel, so ek speel nie so goed nie, maar ek probeer maar regtig my beste. Nou, ons wil graag met julle deel 'n bietjie van ons agtergrond, waar ons vandaan kom, vir die wat nie weet nie. Nou, ek is gebore in Windhoek, Namibië, en toe het ons getrek na Suid-Afrika toe, toe ek nog baie jong was, en my pa se werk het so gemaak dat ons die hele land vol getrek het, en opgeëindig het by verskillende dorpe en stede, en selfs vir 2 jaar in Mosambiek gebly, en toe ek die ouderdom van 19 bereik, toe besluit ek wil uit die huis uittrek, want my ouers se reëls is te streng vir my, en toe het ek uit die huis uitgetrek, maar ek het ook geweet, om hard te werk is baie belangrik, so ek het gewerk as 'n meganiese ontwerper, en so het my werk my gestuur in die middel van Afrika, daar in die DRC, in die Congo.
En daar het ek vir 2 jaar gewerk, alleen daar so in die middel van Afrika, sonder enige winkelsentrums of vriende en mense wat ek by die huis geken het ek daar gaan werk. En terwyl ek daar was, het ek baie tyd gehad om te dink oor my lewe. En ek het so gedink en met myself gedink, wat wil ek eendag met my lewe maak? En natuurlik die eerste ding wat in my gedagtes opgekom het as 'n jong man was, ek moet geld maak en ek moet baie besittings hê en ek moet 'n groot huis hê en baie karre en alles wat my hart begeer. En so het ek 'n lys gemaak van alles wat ek wil koop eendag. Of as ek nou daar uit Afrika uitkom en al die geld wat ek daar maak, het ek 'n lys gemaak van alles wat my hart begeer. Maar na 'n lang tyd, mens kan ook net so lank 'n lys maak, het ek by 'n punt gekom waar ek nou nie meer aan goed kon dink wat ek wil koop nie. En die een aand, toe ek nou regtig baie verveeld was, onthou ek dat my ma altyd vir my gesê het, vat tog net jou Bybel saam daar waar jy gaan. En die een van die rede het ek my Bybel ingepak en hy was daar, maar hy het net so laag stop gegaan. En daai aand dink ek myself, ag, kom ek maak net die Bybel oop en lees iets. En ek het letterlik net die Bybel so in die middel gevat en hom oopgemaak en een vers gelees. So lui was ek. En die een vers wat ek gelees was Matteus 6 vers 33. Wat sê, soek alleeers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en dan sal hy al hierdie dinge vir jou byvoeg. En ek het so met myself gesit en dink, ja, dis al wat op my gedagte was, is al hierdie goed. En hier sê God vir my, soek hom eers, soek my eers, en ek sal vir jou gee wat jy nodig het. En dit het my nogal diep in my hart getref. Maar natuurlik 2 jaar het verby gegaan, ek het terug huis toe gegaan, vergeet van daai vers. En toe ek by die huis kom, al wat op my gedagtes was, wat kan ek alles in koop van hierdie lys af. En so het ek daar in Johannesburg in Sandton gaan bly. Ek weet nie van wat jy Sandton ken nie. En ek het daar gaan bly en ek het my 'n plek gekry wat lekker so kon uitkyk oor die stad se liggies. En elke aand as ek van die werk afkom en ek stap so uit op daai my dak het so 'n stoep gehad word. En ek staan daar op die einde van die reëling van hierdie dak en ek kyk so oor Johannesburg. Dink ek myself, kyk net wat het ek bereik. Kyk al hierdie geld en besittings en dinge wat ek het. Daai stadium het ek lekker sportskar gehad en 2 motorfietsse en my hele huis is gemeubileer en alles wat ek nodig gehad het. En ek het daar gestaan en ek vir myself begin voel, ek oortuig myself eintlik dat ek moet gelukkig wees. En hoe meer ek myself probeer oortuig dat ek moet gelukkig wees, want ek het al hierdie goed, hoe meer kom ek agter maar ek is nie meer gelukkig nie. Selfs met al hierdie dinge, al het ek nou hierdie punt bereik waar ek gedink het, dis waar jy moet uitkom. Toe ek daar uitkom, besef ek maar, dis maar leeg. Dit het geen waarde. En elke aand gaan staan ek daar en ek het hierdie stryd in my hart van, waar is die geluk dan? Hoekom kon ek dit nie gekry het met hierdie dinge wat ek nagejaag het nie? En omtrent vir so 7 maande lank het die Here met my begin praat. My gesê, die rede kom jy nie dit hê, so moet jy dit kan vind in daai goed. En daai leemte in 'n mens se lewe, is amper soos 'n puzzle stukkie wat daar moet inpas. En ons probeer geld en besittings en vriende en goeders daar indruk om daai leemte te vul. Maar hoe meer ek het probeer daar indruk, hoe meer val dit net uit. En dan probeer ek iets anders te daar indruk om daai leemte te vul. En dan val dit ook net weer uit. En so het die Here my begin praat en my gesê, daai puzzle stukkie wat daar mooi pas so in jou hart, is nie vir goeders of ander goeders bedoel nie, dis vir my bedoel. En ek het by 'n punt gekom waar ek vir die Here gesê het, dat ek is jammer, dat ek so nagejaag het na hierdie dinge wat ek gedink het my gaan vrede en geluk gee in my lewe. En ek het besef, daai vrede en geluk gaan ek net kry by God. En ek het daai een aand op my knie gegaan, dis 2012 Oktober. En ek het op my knie gegaan en ek vir die Here gesê, hier is my lewe terug vir U. Ek het hierdie pad nagejaag en by die doodloop uitgekom, maar ek wil my lewe teruggee vir U. En ek het daar gestaan daai aand en ek het geweet, soos my ouers my geleer het, soos die kerk my geleer het, dat om vir God te dien,
is nie 99% van jou lewe nie. Dit kos alles of niks. As ek nie alles vir die Here gee nie, dan kan ek maar verkeerd afgaan. Die Here gaan nie gelukkig wees as ons vir hom sê, Here, ek gee vir hierdie gedeelte, maar hierdie gedeelte wil ek nog in beheer wees van. En ek het vir die Here gesê, hier is alles. En die Here het net daar vir my gesê, ek het nog altyd 'n plan met jou lewe gehad, dat jy vir my moet werk en nie vir jouself nie. En ek het toe my werk verlaat. Ek het na die Kaap toe gegaan in Constantia, het was ek daar Bybelskool 2 jaar bygewoon en toe het ek 'n jaar sendingwerk gedoen in Suid-Afrika, in Namibië en Botswana. En na daai jaar het die Here my gelei en ek het gevoel ek word 'n beter teologiese opleiding. En op daai stadium het ek toe gegaan na die EG Kerk se kweekskool. Die Evangeliese Gereformeerde Kerk het uitgestig uit die NG Kerk uit. En daai kweekskool het ek toe na gegaan en vir 2 jaar die geesteswerkerskursus daar gedoen. Maar toe ek daar aangekom het in 2016 Januarie, toe het Nadine ook dieselfde tyd daar. En ons altyd was die eerstejaars daar en mekaar ontmoet. In 2016 Januarie het mekaar ontmoet en in 2016 Desember is ons getroud. Dus jy weet dan weet jy. Ja, dus ek sê altyd, my roepingsverhaal begin op die mooiste en die kosbaarste plek en dit is in my ma se moederskoot. Nou, as ek altyd so luister na Alma se getuienis, dan is dit so anderste as myne, waar ek ook dankbaar is, maar ek dink regtig ons agtergrond, ons ouer huis, die pad wat die Here toelaat dat ons opstap, vorm ons in wie ons is en berei ons ook voor die bediening. Nou, ek kom uit 'n wonderlike huis uit, 'n ma en pa en oupas en oumas wat waarlik die Here lief gehad het, die wat nie meer hier is nie, maar ook die wat nog hier is wat regtig die Here lief het. En hoekom ek sê my roepingsverhaal begin in my ma se moederskoot is omdat sy 'n belofte aan die Here gemaak het. Voordat sy swanger geword het met my, het sy 'n miskraam gehad en die babatjie was op 9 maande het sy die ou seentjie verloor. En sy het toe 'n belofte gemaak en gesê, Here Jesus, ek beloof om hierdie kind vir u diens eendag terug te gee. En dis dieselfde wat Hanna gedoen het teenoor Samuel. Hanna het gepleit by die Here gesê, Here, kan u vir my 'n kind gee, kan u hierdie moederskoot oopmaak, ek beloof om hierdie kind vir u diens terug te gee. Maar my ma het my nooit daarvan vertel. Sy het nooit vir my gesê, jy moet 'n sendeling word, of in 'n teologiese rigting gaan nie, nooit nie. Ek kan net getuig dat ek groot geword het in 'n huis waar ek in die weë van die Here groot gemaak is. Nou, ek het toe op 14 jaar oud op 'n winkelspruit uitreik gegaan, wonderlike geleentheid waar ek toe besef het, ek het Jesus nodig. Ek is 'n verlore sondaar en ek het die kruis nodig. Ek het nodig om my lewe vir Jesus te gee en sy genade dat hy my verlosser is om dit aan te neem. En toe is ons deel van 'n gemeente daar, ek het groot geword in Rustenburg, daar in die noorde, en toe trek ons na Brits toe, wat ook in Noordwes provinsie is, en ons het 'n deel geword van 'n gemeente wat baie sending georiënteerd was. Hulle het so baie sending ondersteun, en by een geleentheid waar dit 'n sendingkonferensie was daar nou al hierdie sendelinge en organisasies, en dan kom toe by 'n stalletjie wat OM verteenwoordig. En ek wil net noem, vandat ons nou in die gemeente was, het ek baie uitreike gegaan, Mozambique toe in Swaziland en so die Here al hoe meer my hart kom oopmaak, spesifiek vir die verlorenheid van die wêreld. Mense wat nog nie die evangelie gehoor het nie. In elk geval, ek kom toe na die tafel toe, daar by die sending week, en ek vra vir die oom nou, wat is hierdie klein model skippietjie? Wat is dit? En hy vertel toe vir my van hierdie skip wat land na land toe gaan met die doel om die evangelie te verkondig. En ek dink, wow, dit is so wonderlik. En ek is toe in my matriekjaar en baie op soek na wat is die Here se wil, wat moet ek gaan studeer, al my vriende gaan universiteit toe. En in daai oomblik wat ek daai skippie sien en ek weet dat die Here 'n roeping op my lewe plaas, lei die Here my toe nou om OM se opleiding te gaan doen, MDT noem hulle dit, Mission Discipleship Training, en ek gaan toe na hulle skip toe. So ek weet nie of u al ooit gehoor het van die Doulos nie, dis die ou skip, en ek was op die nuwer skip, die Logos Hope. Vir 2 jaar het ek daar sendingwerk gaan doen. En dis toe ek die eerste keer in 2015 Japan besoek het. En toe daar is, het ek net absoluut beleef, die Here gee vir my 'n liefde
'n tipe liefde wat ek nie eens verstaan nie. Ek kan nie eers sin maak daarvan nie, maar sy hart voel ek leef nou in beide van ons hart vir hierdie nasie. In elk geval, ek het toe teruggekom Suid-Afrika toe, na 2 jaar, en toe gaan ek ook Kweekveld toe, en daar ontmoet ek nou vir Elmar en ons trou, en ons sê vir die Here, ons het hierdie paaie alleen gestap, en ons eie roeping uitgeleef, en nou trou ons, en ons kom in die huwelik, nou smelt ons pad saam. En nou vra ons, Here, lei ons, waar wil U ons gebruik? Wil U ons met 'n predikantspaar word in Suid-Afrika? Moet ons hier onder ons eie volksgenote werk, of moet ons in die sendingveld gaan? En daar's nou nie tyd om al die detail te vertel van hoe die Here toe spesifiek en in die besonderse detail toe Japan op ons pad gebring het. En ons het toe in 2017, terwyl ons nog kweekskoolstudente was, die voorreg gehad om Japan te kon besoek, met 'n visie uitreik, en toe in 2019 is ons toe gestuur deur Missie Japan om Japan toe te gaan. En ek wil net vir julle sê, iets wat na in ons hart is, en eintlik wat ek net 'n verwondering staan, dat ons as jong mense die Here kan ken en kan dien, en dan nog in 'n huwelik kan staan, wat ons hierdie hart wat die Here vir ons gegee het, kan saam uitleef. Daar is geen groter voorreg as dit nie, en ek bid dit so vir al ons jong mense hier in Suid-Afrika, dat hulle ook by die Here sal uitkom. Maar anyway, sorry, ek praat vreeslik baie. So net 'n paar interessante feite oor Japan. So die populasie van Japan is 127 miljoen, en 70% van die eiland of eilande waaruit Japan bestaan, is bergareas en bosareas. So net 30% van die oppervlakte van die hele land is eintlik waar die mense op kan woon, waar die stede gebou is en alles. Maar ek het so uitgewerk dat daai 30% is so groot as die Vrystaat. So dink jouself in 127 miljoen mense, dubbel Suid-Afrika se populasie in die Vrystaat. Dan verstaan jy hoe digbevolk die land eintlik is. So die hele bevolking in Japan is 99% Japaneese. So daar is so min buitelanders in Japan. En die ander statistiek is dat daar net 2% van die hele bevolking van Japan kan Engels praat. Net 2%. Ons lewe in 'n tyd van 2021 en daar's 'n land al buite wat net 2% kan Engels praat. Dis nogal baie, dan wys dit hoe geïsoleerd Japan is. Daar's oor die 6000 eilande, maar net so 430 van hulle is bewoon. En derde beste ekonomie in die wêreld, wat vir ons sê dat Japan is eintlik 'n ryk land. Ja, so die kultuur van Japan is regtig 'n baie unieke kultuur. Deur al die eeue in die geskiedenis het daardie kultuur so sterk geword, so uniek. So ons sê dit is 'n geïsoleerde kultuur en 'n monokultuur. Wat beteken almal, soos almal gesê, praat Japanees, is Japanees, het donker hare, donker oë, is redelik kort mense. So daardie stereotypiese dinge wat gesê word van Japan is nogals waar in ons belewenis. Japan is ook 'n tegnologies gevorderde land en baie materialisties, soos almal gesê, dis die derde grootste ekonomie in die wêreld. So aan materialistiese en fisiese behoeftes het hulle geen tekort nie. Hulle het regtig finansies, daar's nie armoede nie. Ons nou daar bo was Victoria, Johannesburg, so was ons weer opnuut geskok om die armoede in ons eie land te sien. Maar in Japan is dit die groot kontras, ek het nou vergelyk met Suid-Afrika en Japan. In Japan het hulle groot rykdom en materialistiese besittings, maar die geestelike armoede is, mens kan nie eers dit begin beskryf, hoe min mense daar is wat Jesus ken nie. So dit is so 'n kontras met Suid-Afrika en Japan. En hulle kultuur en godsdienst is so mekaar ingeweef dat jy amper dit nie eens kan skei nie. En soos jy kan sien, die godsdienst in Japan is Shintoïsme en Boeddhisme. En net 1% is Christene. En uit daai 1% is daar nog Rooms-Katolieke, Jehovah-getuies. So eintlik is daar protestante Christene omtrent so 0,5% van die land. En dit wys hier dan hoekom dit so nodig is dat mense gestuur word, dat Christene gestuur word na daai land toe om God se werk te kan gaan doen daar, om mense te kan gaan vertel van Christus, om die evangelie daar te kan gaan verkondig en uit te leef. Want daar is so min mense wat die Here ken.
Hier in Suid-Afrika is ons so bevoorreg om amper op elke hoek en straat 'n kerk te hê. En elke mens wat jy teeloop in die straat, as jy vir hulle sou vra, dan sou hulle sê nee, hulle ken Jesus, of hulle het al gehoor van dit. Daar's amper nie 'n persoon in hierdie land wat dit nog nie gehoor het. Maar in Japan, as ek daar rondloop en ek vra van mense, ken julle vir Jesus? Dan kan ek dadelik op hulle gesig sien, moet ek hierdie persoon ken? Wie is dit? So, dan besef jy net, dat daar is, soos ek net al gesê het, in 'n land, in die jaar van 2021, is daar 'n land wat net 2% Engels kan praat. Maar in 2021 is daar 'n land wat Jesus nie ken. En daarom het die Here hierdie roeping op ons lewe geplaas, dat ons kan gaan en instrumente in sy hand kan wees. Dit is nie so dat ons, ek en Nadine, die evangelie in Japan aanbring nie, want die Here is lankal daar. Maar hy wil ons gebruik as instrumente in sy hand. Ons moet net gewillig wees en bereidwillig om alles te los hier so in Suid-Afrika, ons familie, ons vriende, ons kultuur wat ons so aan gewoond is, en die Japanese kultuur is so vreemd. En die taal aan daai kant wat ons nou op die Israel duidelik is, regtig baie moeilik. Maar ons moet dit los. En ek wil nie myself bejammer en dis nie hoekom ek dit sê. Ek sê dit, want die Here is 'n goeie en getroue God. Hy gee vir ons die krag. Soos Handelinge 1 vers 8 gesê het, dat die Heilige Gees sal oor ons kom en ons die krag gee om hierdie werk te doen. En ons by onsself sal dit nie kan doen. Ons het nie die krag om dit te doen. In elk geval, as dit van ons afgehang het, ons al lank al opgegee het en terug huis toe gekom het. Ja. So Missie Japan is die sendingorganisasie wie ons gestuur het, wat soos ons voertuig is, so Toby en Tannie Annelie en Stefan en Karina was ook gestuur deur Missie Japan. Stefan en Karina is nog steeds by Missie Japan. So Missie Japan werk in vennootskap met die NG Kerk in Suid-Afrika, maar ook ander denominasies, ook die Evangeliese Gereformeerde Kerk, ook die Gereformeerde Kerk. En dit werk in vennootskap met die kerk daar in Japan. So ons word nie net gestuur as sendelinge en ons doen ons eie ding daar nie. Ons werk saam met die kerk. So die kerk gee vir ons leiding en help vir ons. En die kerk is ook die plek waarheen as iemand by Jesus uitkom, dat hulle deel van 'n geloofsgemeenskap word, om dan ook disippels te maak, om hulle op te lei in die woord, om hulle te verduidelik wat dit beteken om 'n kind van die Here te wees, en hulle kennis te gee oor die Bybel. So dis eintlik 'n baie effektiewe manier. Ons met ons westerse kultuur kan nie net daar instorm en alles wil verander soos ons dit wil maak en Suid-Afrikaanse Japaneese maak nie. Ons het die hulp van die kerk daar nodig. Soos ek sê, Stefan en Karina is ons medewerkers. So ons het vir 2 jaar baie naby aan hulle nou gebly, waar ons hulle ondervinding met ons kon gedeel het, en hulle is al 12 jaar in Japan. En so het ons 2,5 jaar wat ons nou in Japan was, ook onder hulle kon inbeweeg het en dat hulle ons kon help het om ook gewoon te raak in die kultuur. Nou vir die laaste 2,5 jaar wat ons in Japan was basies maar 'n kultuuropleiding en 'n taalstudie tydperk. Nou die taal is regtig een van die moeilikste tale in die wêreld. Daar is absoluut niks wat ooreenstem met Japanees en ons taal nie. Dit is amper vir my gevoel op 'n stadium dat ek moet van vooraf leer om op 'n ander manier te kommunikeer. Ek kon nie eers my manier wat ons kommunikeer iets gebruik daaruit om te sê, okay, so kommunikeer Japanees en dis amper vir my gevoel as ek van vooraf moet leer om te kommunikeer. En dit was regtig 'n groot uitdaging geweest, veral in die tyd van die coronavirus. Gemaak dat mense in hulle huise ook wegkruip. So hoe moeilik maak dit nou ook vir jou as wat 'n taal moet leer, as jy nie eers met mense gaan gesels face to face gaan staan en jou taal oefen nie. Almal wil net wegkruip want jy steek ons mekaar aan. So ons klasse moes online gegaan, op die internet gegaan het. So dan is dit nog moeiliker want jy kyk maar net in 'n skerm vas en jy is nie eers in persoon met jou onderwysers betrokke nie, so dan maak die taal nog moeiliker. Ons het baie keer gewonder hoekom die Here ons nou in hierdie tyd mooi gestuur dat ons nou hierdie moeilike taal moet leer op so 'n manier. Maar as jy soos Nadine 'n ekstrovert is, dan help dit 'n bietjie meer. Ek is 'n introvert, so vir my is dit 'n bietjie moeiliker om net 'n gesprek aan te kweek.
maar die Here het ons regtig daardeur gehelp om op 'n punt te kom waar ons onsself nou kan help met die taal. Ons kan ten minste dokter toe gaan en tandarts of so by onsself, ons hoef nie meer iemand saam met ons te vat nie. En ja, en al lê nog 'n lang tyd voor wat ons die taal ook nog kan oefen en by 'n punt kan kom waar dit kan gebruik word om die evangelie te kan verkondig. So hierdie is 'n foto van ons taaljuffrou, Kitara Sensei. So Sensei in Japanees beteken juffrou of meneer of onder teacher. En daardie skrif wat julle daar sien, het ons saam met haar geoefen. So ons was regtig in hierdie 2,5 jaar geleer het om daardie karaktertjies, hulle noem dit in Japanees kanji. Ons het geleer om dit te skryf, dit te kan lees, dit te kan herken. En as jy in Japan 'n tydskrif of 'n koerant wil lees, moet jy 3000 van daardie karaktertjies gaan lees of herken om te kan sin maak waar ons staan. So dis maar net om vir julle te sê hoe moeilik Japanees is. En sy het 'n wonderlike rol gespeel in hierdie 2,5 jaar. Ek het eintlik beleef dat sy ons eintlik 'n soort van aangeneem het as haar kinders en soveel moeite gedoen het om vir ons te help om nie net die taal te begin leer nie, maar die kultuur te verstaan. Sy het vir ons vir my 'n teestelletjie gekoop en gesê, "Oké, kom ons doen 'n hele tee-seremonie en ek leer vir die betekenis daarvan ensovoorts." En sy het so baie moeite gedoen om vir ons te help om Japanees en Japanese kultuur te leer. So sy is ook die persoon wat saam met ons op hierdie pamflet van ons is. So dit is Kitara Sensei. So julle kan asseblief vir haar ook bid. Sy is nog nie 'n kind van die Here nie. Maar ek glo in ons onbekwaamheid, in ons woorde wat baie keer so krom woorde uitkom, kon ons ook vir haar iets beteken het. Want baie keer het Japaneese vir ons gevra, "Maar hoekom bly julle in Japan? En hoekom leer julle hierdie moeilike taal van ons aan?" En dit was altyd 'n wonderlike oop deur om hulle te sê, ons is senkyoshis. So dit is 'n sendeling in Japanees. En dan vir hulle te verduidelik, ons is lief vir Jesus en ons wil so graag vir mense hier vertel van die Here en die vreugde, die lewe van oorwinning en eintlik oorvloed wat ons in hom kan hê. Nie noodwendig materialisties nie, maar 'n geestelike oorwinning, 'n emosionele oorwinning waarin ons kan leef in hom. Ons het kom om vir mense daarvan te vertel. Ons sê altyd, ons het omtrent 'n weermag van onderwysers nodig gehad om die taal te ons te leer. So al daai gesiggies wat julle daar kan sien, is ons onderwysers gewees en hulle het ons regtig probeer help om hierdie taal te kan verstaan en sin daarvan te maak. Maar as jy ook daar sien aan die linkerkant was my persoonlike onderwyser wat ook 2 keer 'n week saam met my pad gestap het. En daar was 'n stadium wat ons na die simbole gekyk het van hospitale of die polisie of al daai, om daai ook deur dit die taal te leer. En ek het so gekyk na die simbool vir die hospitaal en dit lyk soos 'n kruis. En ek het toe daai geleentheid gebruik om die evangelie te kon verkondig aan haar van die begin, omtrent van Adam en Eva af tot aan die einde, kon ek vir haar verduidelik het, meeste in Engels, want ek kan dit nie in Japanees gedoen nie, want sy kon daarom 'n bietjie Engels verstaan. En so het ek ook 'n geleentheid gehad om dit met haar te gedeel het en ons bid nog steeds vir haar en vir al ons onderwysers dat hulle ook dat hulle die Here sal ontmoet deur ons lewens en deur die Heilige Gees wat ook 'n saadjie wat in hulle geplant is, daai saad kan dat ontkiem. So hier is 'n foto van 'n toespraak, 'n Japaneese toespraakkompetisie wat ons deelgeneem het aan. En dit was nou 8 maande wat ons in Japan was. So dit was baie senuweetergend voor mense almal Japaneese verstaan het met Japaneese toespraak lewer. Maar ek het gepraat oor die Springbokke wat in 2019 die Wêreldbeker in Japan gewen het. En hoe spesiaal dit vir my was om as 'n Suid-Afrikaner daar te bly en my land het gewen hier in Japan. En almal het gepraat oor die verskil tussen Japan en Suid-Afrika. Nou, ons het 2,5 jaar wat ons in Japan was, daar tyd gekom wat ons net gevoel het, ons wil nou nie heeltyd agter ons boeke sit nie, ons wil ook begin om iets te doen. Ons wil ook uitreik na die mense toe. En ons het so gebid en die Here gevra, wat kan ons gebruik, wat vir talente, en soos Nadine gesê het, dat sy die gitaar opgetel in Japan vir die eerste keer na lewe, en gitaar begin weerspeel. En so kon ons dan liedere
wat vertaal is in Japanees en so in verskillende tale kon ons dit ook gebruik het om geestelike liedere te sing vir mense. Ook by geleenthede, net soos daai taalkompetisie wat ons gedoen het, was niemand is Christene daar nie, maar jy kan ekstra optredes ook daar doen na die taalkompetisie, net om dit lekker te maak en allerlei talente te wys, en so het ons dan vir hulle gesing, 'n geestelike lied vir hulle gesing, sodat die evangelie ook so deur verkondig kan word aan mense. Nou ek het ook begin om tennisbediening, waar ek tennisafrigting gee vir die kinders en studente in die area. Dan kom hulle, dan gee ek 'n les vir hulle verniet, en dan na die tyd vra ek hulle om te sit, dat ek ook vir hulle 'n boodskap kan deel uit die Bybel, net so 10 minute, vertel ek maar net 'n storie uit die Bybel uit in Japanees, dat hulle kan verstaan, en dat ook so die evangelie op hulle ore kan val, dat hulle kan hoor die woord van God. Ja, so in Japan moet mens regtig kreatiewe maniere kry om die evangelie te deel. Dit is soos as ons sê net werk in Afrika doen en mens kan dalk die Jesus wil wys en op so 'n manier maklik sommer net vir iemand vra, ken jy Jesus of wil jy Jesus aanneem as jou verlosser of so nie. In Japan vereis dit regtig om verhoudings te bou, vertroue te win by mense. En ek het dit in besonder gesien deur 'n tannie met die naam van Nakashima. Nou, in Japan sê mens altyd vir iemand, as jy wil sê tannie of oom, dan sê jy san agter. So dit is Nakashima-san. En sy is 'n ongelowige, sy het nooit by die Here uitgekom nie, of nog nie, en sy het ons weeklikse vroue byeenkoms. Elke donderdag 3 uur, dan kom ons by mekaar, en dan doen ons net sommer 'n informele, lekker tipe goeders soos brei of wikkel of naaldwerk of bak of wat ook al. En ek voel altyd dat sendingwerk in Japan baie gecompliseerd voel, want ons voel nie goed in ons Japaneese taalvermoë nie, ons voel so onbekwaam vir die groot taak waartoe die Here ons roep. Maar deur hierdie tannie, wat toe vir my, voordat ons Suid-Afrika toe gekom het, met trane, ernstige trane na oë vir my gesê, weet jy, vir die eerste keer in my lewe, sy is al 'n ouerige tannie, sy het kinders en 'n man, maar vir die eerste keer in haar lewe beleef sy liefde en aanvaarding en warmte en iemand wat eintlik belangstel in haar. En ek het eenvoudig, net omdat ek baie lief is vir gesels en vir mense te vra oor hulle en so, net belang gestel in haar. Niks groot gedoen nie, niks vreeslike moeite gedoen nie, ek het net probeer om belang te stel in haar. Het sy toe vir my gesê, sy het dit vir die eerste keer in haar lewe beleef. En nou is sy regtig op 'n pad waar sy soekend is na die Here. Sy kom elke Sondag vir die afgelope 3 of 4 maande, het sy dit elke Sondag 8 uur ons kinderdiens bygewoon, waar dit eenvoudig vertel word van die Bybel en Bybelstories, verhale en die evangelie op 'n eenvoudige manier verkondig word. Kom luister sy en sy sit daar aandagtig met haar notaboekie, neem notas, want sy soekend. Sy wonder, wie is hierdie God wie julle dien? Wie is hierdie God wat julle gestuur het? Hoekom is julle hier in Japan? En deur hierdie Nakashima-san het ek beleef dat sendingwerk in Japan is nie so gecompliseerd soos ek dit voel nie. Dit is so eenvoudig as om liefde te betoon, om belangstelling te toon, om regtig opregte liefde vir hierdie mense te bewys. En dit is dalk toepaslik vir u ook. Dit is nie uniek aan Japan nie. Ons almal hinker na liefde, na iemand wat omgee, na iemand wat belangstel. Dit vereis nie eintlik baie nie, dit vat nie eintlik baie van ons nie. So deur haar lewe het ek absoluut gesien dat Japan is eintlik nie so gecompliseerd nie. Soos ons gesê, dit is vriendskap evangelisasie. So jy moet 'n verhouding bou met mense, jy moet hulle vertroue wen om so deur dat hulle by 'n punt sal kom waar hulle jou vertrou. Die Japaneese is 'n kultuur waar jy moet eers ordentlik vir hulle wys wie jy is en dat hulle jou kan vertrou voordat jy sommer net met die evangelie instap, sodat hulle kan sien deur jou lewe eerstens wie jy is en wie Christus is. Eendag het toe ek op die Bybelskool was daar so voor die eetsaal was daar 'n plakkaat gewees wat gesê het dat ons moet altyd die evangelie verkondig. En wanneer dit nodig is, gebruik woorde. So ons lewe moet dit wys vir die mense.
toe sy opkyk, toe is daar omtrent die hele klomp jong gesiggies wat belangstel in haar en in die gitaar wat sy speel en hulle vra wat doen sy hierso. Nou dit seker gedink sy is iemand famous. En toe sy vir hulle liedjies gesing en ook vir hulle vertel wat sy in die land kon doen en hoe ons hulle taal leer. Dit was net kosbaar geweest. Nou as ons teruggaan einde Oktober, gaan ons trek van Joboken waar ons gebly het, net waar in Joboken se onder area is Kobe. Ons het in die stad Kobe gebly. Ons gaan trek na Shikoku, die eiland, die groot eiland waaronder se naam is Shikoku. Maar ons gaan na 'n stad toe wat se naam is Tokushima. En daar is ons 'n gemeente, 'n klein gemeente van omtrent so 40 of so lidmate. En ons gaan saam met hulle werk, ons gaan langs hulle inbeweeg as hulle sendelinge en ons gaan in die area werk en mense ook probeer betrokke maak by die kerk daar. Ja, so hoe kan u betrokke raak by ons? U is al klaar betrokke by ons. Hoe kan u individueel kan betrokke raak by ons kan deur ons te bid? Dit is die belangrikste ding wat enige sending in die veld nodig het, is gebed. Ons kan nie die werk aan die ander kant doen op ons eie. Dit is nie net myself en Nadine se roeping of ons idee om te gaan na land soos dit toe. Ons kan dit nie uit ons eie krag uit nie. Daarom het ons so dringend gebed nodig. Toe ons in Japan aangekom het, na hulle sê ons die bitterbrood seisoen verby is en jy begin besef waar jy eintlik is, jy is op vakansie en jy bly nou hier, het ek regtig begin beleef hoe donker Japan eintlik geestelike reality, hoe donker dit is. En hoe niemand daar die Here ken nie, en daar's tempels en hier is kerke op elke hoek van elke straat, maar daar's 'n tempel op elke hoek van elke straat en so net besef dat as ek in hierdie land moes sit by myself en hierdie werk probeer doen, dan gaan ek dit nie kan doen. Ek het 'n fondasie nodig van die huis af, van die kerk wat ons uitgaan, die Christene gemeenskap wat ons in ons land het, is ons fondasie van waarop ons wegspring om hierdie werk te gaan doen. En as hierdie fondasie nie hier by die huis is nie, as u vergeet van ons en nie meer vir ons bid nie, dan is dit soos ons wat uitgaan op 'n oorlog en ons is die mannetjies wat voor met ons geweertjies en al die kanonne en helikopters en support van die huis af, stop net eenvoudig. Hulle gee nie meer vir ons voorraad nie, hulle bly net in die agtergrond en hier staan ons almal hier voor, ons paadjies daar voor en met ons klein gebeure in hierdie groot oorlog. Wat dink jy gaan gebeur? Ons gaan dit nie maak. En daarom is dit nodig om weg te spring van 'n plek af waar mense ons dra in gebed. En daarom is dit die belangrikste ding, hoe u betrokke kan raak by ons. Vat hierdie pamflet, sit hom op die yskas of in die Bybel, en elke oomblik, elke dag wat u dit sien of dan aan ons dink, as u 'n Toyota sien en weet dit kom van Japan af, dan kan u daardeur dink aan ons en weet dat ons daar is en dan kan u so vir ons bid. Ja, so baie dankie vir die tyd. Ons wil net so vra, as enige iemand van julle daar sit en wonder oor iets, wat eet hierdie jong mense in Japan of wat ook al, moet julle vrymoedigheid neem om vir ons te vra na die tyd of wanneer ook al. Baie dankie.